Dis jou klein Karnallie. Dis gevaarlik daar buite. Ag, toe kom nou. Vir wat is jy so moeilik? O. So ja, ek het nou net mooi genoeg gehad hier van jong mannetjie. Ek gaan jou nie soebat nie. Gaan jy nou inkom of nie? Dankie. Ag, wat 'n heerlike aandjie. Ja, o Figaro. Deesdae het niemand die geld om speelgoed en allerlei lawighede te koop nie. Wat gaan ons doen? Hm? Oh, het lyk vir my hierdie stomp wil nie vuurmaakhout wees nie. Nou ja, wat wil jy dan wees? Hm? Wel, as niemand dan nie goed koop wat ek maak nie, dan maak ek jou sommer vir myself. Ja, nee, jy gaan 'n seentjie wees. My eie klein seentjie. So, gaan jy 'n soet seentjie wees? Laat ek hoor. Kyk nou net. My aarde. Dit lyk vir my die hout is 'n bietjie groen. Dit groei nog so waar. Jou klein dief, maak dat jy wegkom. Ag nee. Hoe is ek veronderstel om hom te roep? Ek het hom nou wraggies nog nie eers 'n naam gegee nie. Hoi, wie gooi my so nat? Wil jy nou hê ek moet verklein van die koue? Aha, so het jy jou les geleer, houtpop. Huh? Wie's dit? Wie praat met my? Dis ek, die kriek van die huis. Ek staan hier aan die roer van sake. As dit nie vir my was nie, sou die plekke de mekaar spul gewees het. Ek hou dinge agter mekaar vir jou pa, Geppetto, 'n goeie man. Hoor nou wat ek vir jou sê. Hy het 'n hart van goud. Huh? En toe, wat doen jy om sy planne omver te gooi? Jy hardloop weg by die eerste geleentheid. Ja, maar daar's soveel dinge om te sien en te doen daar buite. Hey, elke ding op sy tyd, ou maatjie, elke ding op sy tyd. Jy kan nie sommer net vir kwaad geld rondloop nie. Selfs 'n houtpop het belangrike dinge wat hy eers moet leer. Wat bedoel jy? Wat se dinge? Wat se dinge? Dinge soos om te dink en om te lees. Selfs 'n splinterkop soos jy moet weet hoe om vir homself en vir ander mense te sorg. O, is dit so? Wel, ek dink ek is slim genoeg net soos wat ek is. Nou, is dit wat jy dink? Nou hoekom sit jy met jou voete in die vuur? Huh? O, oh, goeieste. Nee. O, oh, my voete. Ek het my voete verloor, my voete, my voete. Oh, daar is jy. Ek het begin dink ek het jou verloor. Toe maar, moenie huil nie. Jy's in een stuk, my seun. Dis 'n absolute wonderwerk. Maar ek het my voete verloor. Moet jou nie daaroor bekommer nie. Ek kan vir jou nuwe voete maak. Jy is hier en jy's veilig. Dit is al wat tel. Sst. Ah, sy is beter. Nou toe, kom ons kyk of jou nuwe voete net so goed werk soos die oues. Yahoo! Ja. O, oh, vandag voel ek soos 'n gelukkige man en daarom dink ek gaan ek jou vernoem na die gelukkigste man wat ek ken. Daardie man se naam was Pinocchio. Dis reg, jou naam, ou seun, is Pinocchio. Pinocchio, my goeieste, dis 'n kneuwel van 'n naam. Maar wat wil jy hê moet ek jou noem? Nou ja, ek is die een wat jou gemaak het. Ek veronderstel jy kan my papa noem. Papa, klink vir my goed. Maar ek is nie 'n regte seentjie nie, is ek? Dit is reg, jy is nie, maar wie weet dalk word jy eendag een. 'n Regte seentjie, ja. Eendag gaan ek 'n regte seentjie wees. Ja, toe my klein Pinocchio. Aangesien dit vandag jou eerste dag is, sê vir my wat is die heel eerste ding wat jy wil doen? Toe, wat? Laat ek hoor. Wat ek wil doen is om buite toe te gaan en te speel. En ek wil in die winkels rondkyk en met die mense kennis maak en allerlei lekker goed eet en hardloop en speel en nog speel en Maar wat ek heel eers wil doen is om skool toe te gaan en te leer hoe om te lees en om te dink. Ja, dis wat ek ook graag sou wou hê, maar ek het nie die geld om vir jou 'n boek te koop nie. Ag, dit maak nie saak nie. Vergeet van die boek. Ek hoef nie eens regtig skool toe te gaan nie. Daar moet iets wees wat ek kan doen. Ek weet, ek sal my baadjie verkoop. Dit lyk vir my ek gaan 'n boek kry, kom wat wil. Ja. Mooi bly pappa, dankie vir die boek. Ek gaan pappa trots maak op my. Ek weet jy sal, Pinocchio. Ek is seker jy sal, ou seun. Ek sal reguit skool toe gaan en pappa sommer baie trots maak op my. Ja, ek sal reguit skool toe gaan en pappa Ek sal sommer reguit hier inloop. Ah nee, en waarheen dink jy nog gaan jy as ek mag vra? Ek wil sien wat binne aangaan. Sonder 'n kaartjie kan jy nie die vertoning sien nie. Waar's jou geld nou seun, hè? Ek het geen idee nie. Ek dink nie ek het geld nie. Ai, ek het dit. Dit is nog nooit gebruik nie. My pappa het dit gister vir my gekoop. Sorg dat jy volgende keer geld bring. Nou toe, gaan sit, spitsneus. Wil jy nie meer? Daai spulletjie lyk net soos ek. Okay. Julle gaan seer kry as julle so aanhou. Sst. Ja. Luister hier, ou seentjie. Los hulle uit. Los my marionette. Jy bederf my vertoning. Hou jou hande van my marionette af. Help! Wat so dan? Wat dan weer? Hallo, my naam is Pinocchio. Ek moet sê jou gesig is mooi geverf. Wag mense, wag eers. Die vertoning is nog nie oor nie. Moenie gaan nie, ek smeek julle, bly waar julle is. Ek sal 'n plan maak en oorbegin. Wat sê julle? Nee! Nee, kyk, ek gaan nie toelaat dat jy hier instorm en my vertoning in die wiele ry nie, mannetjie. Ons twee gaan 'n bietjie gesels agter in die tent. Dat ek nou met soveel moeilikheid opgeskeep moet sit en dit as gevolg van 'n houtmannetjie. Kyk mooi hierna en sê vir my hoekom jy my vertoning bevoeter het. Ek het nie bedoel om dit te doen nie. Ek het net gedink hulle maak mekaar seer. Hulle kan mekaar nie seermaak nie. Kyk, hulle koppe is van hout gemaak. Leer hulle jou dan niks op skool nie? En so van skool gepraat. Hoekom is jy nog nie daar nie? Ek het nie skool toe gegaan nie. O, oh, 'n stokkiesdraaier. Ja, ek het besluit om na jou poppespel toe te kom. So jy die skool ontduik net om my vertoning te kom sien. Nou, toe nou. Skielik het ons te doen met 'n perd van 'n ander kleur, maar is nog steeds nie 'n goeie ding nie. Jy moenie jou geld op 'n ligsinnige poppespel verkoos eerder as om skool toe te gaan nie. Ek het nie my geld verkoos nie. Ek het my spelboek vir 'n kaartjie verruil en my pappa moes sy enigste baadjie verkoop om die boek vir my te koop en nou het ek net mooi niks meer oor nie. Nee. Jou pappa het sy baadjie verkoop. Wat 'n hartseer storie. O, Tokkie, hier kom dit nou. Nou toe, hier so houtseentjie. Luister nou mooi wat ek vir jou sê. Ek wil hê jy moet dit vat, gaan koop 'n ander baadjie vir jou pappa en kry vir jou 'n nuwe spelboek met die geld wat oor is. Kan jy nou meer? So, ek het nog nooit van tevore so iets gesien nie. O, dankie. Dankie. Dankie, dankie, dankie. Baie dankie. Dis 'n groot plesier. Nou toe, jy moet gaan. Hardloop so vinnig as wat jy kan. Ek kan voel hier's weer 'n nuus aan die kom, sommer 'n groot So, fluit, fluit deur die donker strate Pinocchio, ou maatjie. Ja, maar hoe weet jy wat my naam is? Ag, dis maklik, my ou klein houtvriendjie. Ons het gehoor hoe roep jou pappa na jou. Papa, papa, Pinocchio. Ja, en hy het so gebibber sonder 'n baadjie in die koue. Nou dat ek so daaraan dink, sê my 'n bietjie. Weet jy nie dalk iets daarvan nie? Hm? Natuurlik. En môre gaan ek vir my pappa 'n splinternuwe baadjie koop. Hiermee. Die ding is, my pappa het sy baadjie verkoop om vir my 'n spelboek te koop en toe verruil ek die boek om 'n kaartjie vir die poppespel te kry. Maar die poppemeester het my geld gegee om 'n ander boek te koop. Ek is seker dis 'n baie interessante storie, maar weet jy wat? Ek het sopas 'n skitterblink gedagte gehad. Ek dink ons moet jou na die land van die uilskuikens toe vat. Het jy al van die plek gehoor? Mooi, dan sal dit vir jou 'n leersame ervaring wees. 'n Skitterblink gedagte. Pinocchio, waar is jy jou seun? Is dit baie ver na die land van die uilskuikens? Wel, ek sal nou nie jy sê dis baie naby nie. Eintlik is dit so ver as wat ons wil hê dit moet wees. Oh, my genigtig, dis 'n diep gedagte. Maar wanneer ons daar kom, Pinocchio, my goedgelowige maatjie, kan jy jou geld dadelik in die grond begrawe en dit sal opkom as 'n uitmuntende geldboom. O, ja, dis reg. 'n Belegging wat vrugte afwerp in harde kontant. Die takke gaan swaar gelaai wees met honderde goue muntstukke, ou seun. Jy gaan emmers vol pluk, Pinocchio. Dit sê ek vir jou en dis als verniet. Die muntstukke is verniet. Emmers vol geld wat myne gaan wees. Keer soveel muntstukke as waarmee jy begin het. Jou pappa gaan so trots wees wanneer jy tuis kom. O, pappa, Pinocchio! Waar is jy? Pinocchio! hier is ek, pappa. Kan pappa my nie sien nie? Pappa, moenie weggaan nie. Ek beloof ek sal gou-gou weer by die huis wees en ek sal soet wees, pappa. Ek het heeltemal van my pappa vergeet. Ek moet by die huis kom. Hallo, hallo. Waar is julle nou? Jy moes nooit na daai twee geluister het nie. Hulle is net agter jou goue muntstukke aan. Jy moet liewers vinnig weghardloop. Toe, kom aan, Pinocchio. Vir wat moet ek weghardloop? Ek het mos niks verkeerd gedoen nie. Ja. Hou vas, Kriek. Maak oop asseblief. Hulle wil my vang. Laat my inkom asseblief. Laat ons binnekom. Ah. Hallo Pinocchio. Gou, die boewe jag my vir die goue muntstukke wat die poppemeester my gegee het. En hoeveel boewe is daar? 5, ten minste 5. Ek sien hulle nie. Hoeveel goue muntstukke sê jy het jy? O, 100, miskien meer. Nee, O, en waar is die muntstukke nou? ek het hulle verloor. Wat is so snaaks? Kyk net na my neus, wat's aan die gang? Wel, jy het leuns vertel, Pinocchio. Dit is wat gebeur het. Eina, oh, Eina, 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 oh, Eina, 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 oh, Eina, oh, Eina, oh, Eina, Eina. Pinocchio, dit is alles oor. Ja, is baie beter. Dankie. Nou ja, ek moet weg wees. Maar nee, Pinocchio, jou arme ding. Jy gaan vanaand nêrens heen nie. Dis donker en gevaarlik daar buite en jy brand van die eikekoors. Jy bly net hier in die bed, mannetjie. Ek sal sorg dat ek reguit huis toe gaan môre. Ek sal soet wees. Sorg vir nou eers dat jy rus, Pinocchio. Klein seentjies het goeie nagrus nodig. Maar ek is nie 'n regte seentjie nie. Nee, jy's nog nie 'n regte seentjie nie. Maar eendag kan jy dalk wees. As jy nie jok nie en as jy eers aan ander dink en as jy na jou pappa luister. Pappa, my goeieste, hy moet weet waar ek is. Dis als reg, Pinocchio. Ek het al reeds 'n boodskapper gestuur. Hy sal jou pappa sê waar jy is. Ek kan skaars wag tot môre toe, want dan gaan ek weer my pappa sien. Hey, Figaro, gou, kry spykers. Ek het nog spykers nodig. Ons sal moet gou speel. Pinocchio het verdwaal en ons moet hom gaan soek. Ons moet ons om die wêreld seil om hom in die hande te kry. Wel, moet ek om die wêreld seil om hom in die hande te kry. Pappa, ek is hier, pappa. Kyk hier oorkant. Hier is ek, pappa. Hier is ek. Dis tyd dat ek opstaan. Ek moet by my pappa kom. Nee, wag, Pinocchio. Okay, wag vir my. Hy kom terug, Pinocchio. Oh, O, ek sien is weer julle. My genade jong man, jy moet maar versigtig wees in die bos, hoor. Die nare boomwortels kan skielik uitspring en 'n klein kereltjie soos jy potjie. Ja nee, dis gewis. Jy moet maar mooi kyk wanneer jy die een voet voor die ander sit. Maar as ek mag vra, waarheen was jy eintlik op pad? Ja, sê ons, waarheen het jy so lekker gestap met daai houtsoolvoetjies van jou, Pinocchio? Ja, wel, gisteraand nadat julle twee die pad gevat het, het twee spookagtige bosse my tot by die blou feeshuis gejaag. Maar sy het besluit om my te beskerm en sê toe my pappa sal my by haar huis kom kry. Maar toe het ek die hele nag lank die vreeslikste nagmerries gehad van my pappa wat oral na my loop en soek en toe ek uiteindelik wakker word, het ek opgespring en by die blou feeshuis uitgehardloop om te kyk of ek hom iewers in die hande kon kry. Nog 'n uiters interessante storie, maar ek het goeie nuus vir jou, Pinocchio. Ons was al reeds by jou pappa. Wat sê jy? Was ons al daar? Hoekom kan ek dit dan nie onthou nie? O, ja, natuurlik, dis reg. Nou onthou ek ons was daar, ja. Inderdaad. Nou toe sê vir my, hoe lyk dit met 'n verrassing vir jou pappa? Jy kan dit doen deur 'n draai te maak by die land van uilskuikens waarvan ons gisterand gepraat het. O ja, maar natuurlik, ek het al skoon daarvan vergeet. Wel, gelukkig vir jou het ons nie daarvan vergeet nie. Maar terwyl ons nou daarvan praat, laat ek hoor, het jy nog die goue muntstukke? Sy brein is die ene saagsels. O ja, hulle is hier in my broeksak. Toe maar ons glo jou, Pinocchio. Jy sal my nie glo as ek vir jou sê hoeveel diewe in die bos is nie. O, dis nou nie altemit nie. Die bos is vrot van die diewe. Jy skop hulle agter elke bossie uit. Laat ons nie langer tyd verspil nie. Kom ons vat Pinocchio na die land van die uilskuikens waar hy munt kan slaan uit sy belegging. Maar ek moet by my pappa uitkom. Emmers en emmers vol geld, Pinocchio. Dit is heeltemal gratis en verniet. Immers vol geld, heeltemal gratis en verniet. Waarvoor wag ons nog? Ah, ou stokkies lyf, hier is ons uiteindelik. Daar sê, nes ek die plek onthou. Reg, laat ons ingaan. Oh, ek moes die hasepad gekies het, maar nee, toe wou ek mos meer hê. Ai, dit was daarom so hitte tou of ek het dit alles gehad. As ek net hierdie dop kan verkoop, dan sal ek ryk wees. Wat moet ek in elk geval met 'n dop maak? Ag nee, wat? Ek het nie 'n dop nodig nie. Wat op aarde mekeer hulle? Ag, hulle is almal sonder hoop en verlore, Pinocchio. Hulle het gedink hulle kon iets verniet kry, maar moet jou nie bekommer nie. Die land van die uilskuikens is nou nie meer ver nie en ek is seker dinge sal daar vir jou baie beter uitwerk. Ja, o, ja, sommer baie beter. Ja, baie beter vir jou. Ah, hier is ons nou, Pinocchio, die land van die uilskuikens. En dis glad nie wat jy verwag het nie. Is dit nou, maatjie? Nee, dit is nie. Ag ja, die lewe is tog so vol verrassings, ou seunie. Maar nou is dit tyd dat jy jou eie verrassing bewerkstellig. Spring aan die werk met daai handgraafie en grou 'n gaatjie vir jou goue muntstukke. Dan gooi jy hulle daarin. As jy wil hê jou geld moet groei, dan moet jy dit in die water, ek bedoel in die grond gooi. Nee, nog 'n uilskykie nie. So ja. Wat nou, hè? Wel, nou moet jy hierdie emmer vat en hom vol water gaan maak by die stroom daar in die verte. Dan kom jy die hele eind terug hierheen en gooi al die water uit oor jou hoopie grond en dan staan jy eenvoudig terug en kyk hoe iets wonderliks gebeur. Ek is so opgewonde, ek kan skaars wag. Ja nee, hy's net so onnoosel soos jy. Net so onnoosel soos ek, sê jy. Wat van jou, hè? Ek is so opgewonde, so opgewonde, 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 opgewonde. Waarvoor lag julle nogal? O, ons lag maar net vir 'n onnoosel sentie. Ag, so. Maar waar's my vriende? Jou vriende is lankal weg. Terwyl jy water gaan haal het, het hulle jou geld opgegrawe en laat spat. So nou kan jy seker maar sê hulle het jou gat in die grond gepraat. Maar hulle het gesê hier gaan 'n boom opkom. Die takke swaar gelaai met honderde goue muntstukke. My vriende sal nie jok nie. Ag, miskien was daai twee nie regtig jou vriende nie. Jy moes hulle nooit geglo het nie, want nou het jy net mooi niks. Het jy al daaraan gedink dat hulle net agter jou muntstukke aan was? En wie weet, miskien was Kriek toe die hele tyd reg. Kriek sê jy. Maar hoe het julle van Kriek geweet, hè? Vars lug. Ek het vars lug nodig. Hou hy Pinocchio. Kom ons maak spore. Ek hoop nie ek is te laat om pappa by die blou feeshuis te kry nie. Nou is my goue muntstukke gesteel en ek kan nie vir pappa 'n nuwe baadjie koop nie, ook nie 'n nuwe spelboek vir die skool nie. Maar ek weet die blou fees sal 'n plan maak en my help. O ja, ek weet sy sal. Ek weet dit. Blou vee, hi blou vee, jy moet die deur vir my oopmaak. Is Pinocchio. Ek het al my goue muntstukke verloor en ek het ook nie vir my pappa gewag nie en ek het alles opgevoeter. Asseblief, laat my asseblief inkom. Maak alles asseblief weer reg soos wat dit was. Ag, moenie huil nie, Pinocchio. Alles sal regkom, jy sal sien. Die blou vee kan nie die deur vir jou oopmaak nie, want sy is nie tuis nie. Hæ? Wat? Waar is sy? Om die waarheid te sê, het sy na jou gaan soek. Jou pappa het hier aangekom, want jy was weg. Toe het hy die een rigting ingeslaan en die blou vee ander. Kan jy my agter my pappa aanvat? Ek so lig soos 'n veertjie. O, maar natuurlik. Jy kan sommer op my rug sit, maar ons moet wikkel. Daar's nie veel tyd nie. Wag 'n bietjie. Ek is darm nie so seker nie. As ons afval, is dit ver grond toe. Waar presies is my pappa nou? Hy het in 'n bootjie op die see uitgevaar om na jou te soek. Maar ek kan aan my vere voel daar's 'n groot storm aan die opsteek. Ek hoop net ons is betyds. Nes dit in my droom gebeur het. Ons moet gou maak. Asseblief vlieg vinnig. Daar is hy. Ek sien hom. Pappa! Pappa! Ag, Pinocchio. Pinocchio, gaan terug, gaan terug. Gaan terug, my kind. Pinocchio, gaan terug, gaan terug. Pappa! Waar is jy, pappa? Mevrou, ek is verskriklik warm en moeg en dors. Kan ek asseblief 'n paar slukkies van daai melk kry? O, dis seker ou seenie, en as jy klaar gedrink het, sal jy 'n handjie bysit om die emmers huis toe te dra. O, natuurlik, geen probleem nie. Ek bedoel regtig, ek sal daai emmers die hele pad tot by mevrou se huis dra. Nou maar goed, dan kan jy net soveel van die melk drink as wat jy wil. Ja. So ja. Ja. Goeieste, hierdie huis lyk vir my nes die blou vee se huis. Maggies, hoe het jy dit reg gekry? Oh, luister, wys my, leer my asseblief wat ek moet doen om 'n sterk seun te word sodat ek my pappa kan red. Ek haat dit om 'n houtpop te wees. Ek haat dit. Al wat heeltyd met my gebeur is slegte dinge. Wat met jou gebeur of wat as gevolg van jou gebeur? Voordat jy 'n regte seentjie kan word, Pinocchio, moet jy vir my wys dat jy nie meer jok nie en dat jy bereid is om te werk, dat jy elke dag skool toe sal gaan. Ek sal alles doen wat jy sê, Blou Vee. Beloof. En ek beloof jou, as jy getrou alles doen wat ek vir jou sê, dan sal ek jou 'n regte seentjie laat word. Wat? So waar? Bedoel jy dit regtig? Natuurlik, Pinocchio. As jy jou belofte hou, sal ek myne hou en jy sal sterk genoeg wees om jou pappa te red. Ai, dis my boek. Hoe lyk dit? Wat maak keer, Pinocchio? Gaan daai zoetsappige fietjie kwaad wees vir jou as jy 'n bietjie uit die skool bly? Natuurlik, ja. Ek het beloof om skool toe te gaan en nie te jok nie. En sy het gesê sy sal my môre 'n regte seun laat word. O ja? Wel, vandag is die dag wat ek 'n ware man word. 'n Man sê jy. En hoe nogal? Ek gaan vandag speelgoedland toe. Hoe lyk dit? Wil jy saamkom? Kom aan, splinterkop. Almal weet dis net tyd mos om skool toe te gaan. Wees 'n slag dapper, wees 'n man. Nou ja. Hoekom sal ek tot môre wag om 'n seun te word as ek vandag al 'n man kan wees? Dis mos hoe 'n bek moet praat. Kom saam met ons en dis die einde van al jou probleme. Ja, Ah, o. kyk nou net die vuil kolle op my broek. Dit maak nie saak nie. In speelgoedland hoef jy nie netjies te wees nie. Dis reg, jy hoef jou nie te was of iets nie. Jy kan maar net pret hê heel dag lank. En dit beteken dat jy nie jou spelboek hoef saam te vat nie. Nou toe, laat ons in die pad val. Kom, die koets wag. Ha! Ja. Ah, Pinocchio. Pinocchio, luister nou na my. As jy saam met jou maats weghardloop, kan dit jou laaste kans bederf om 'n regte seentjie te word. Kom aan, Pinocchio. Die koets gaan vertrek. Roer jou litte. Jy weet goed, dis nie die regte besluit nie, maar jy moet self die keuse maak. Die beentjies raak gunste moeg om agter jou aan te hardloop. Wag vir my. Ai, wag daar julle. Ek wil ook speelgoedland toe gaan. Moet ek nie doen nie, Pinocchio. Toe, roer jou, Pinocchio. Skud op. Moenie kom nie. Oh, moenie kom nie. Oh, moenie kom nie. Wag! Ry stadiger. Pinocchio, Pinocchio, Pinocchio. Wanneer hierdie koets stilhou, is ons in speelgoedland waar die pret nooit ophou nie. Wel, hier is ons. Almal uit. Dis speelgoedland waar seuns sommer dag en nag na hartelus kan baljaar. Geen ouers nie en geen reëls nie. Dis net pret en plesier 24 uur van die dag. Hi, Pinocchio. Kyk daar. Kom maar, maatjie. Jy's nie bang nie, is jy? Nou toe, hoe lyk dit ou splinterboutjies? Sal ons nog so 'n paar keer in die rondte ry, hm? Nee, hierdie wiel het al 100 keer om en om gegaan en ek dink is genoeg. Dis nou groot pret. Is jy honger? Nee, nie juis nie. Toe maar, jy gaan 'n ander dingetjie sing as ons terug is op die grond. Al die kos is verniet. Alles het suiker in en niks is goed en gesond nie. Hier gaan ons. O, ek was nooit lief vir hoogtes nie. Wat ek daarom ook nie alles vir jou doen nie, Pinocchio. Hier kan jy eet net wat jy wil. Ons gaan emmers vol vat en dis als verniet. Emmers vol en dis als verniet. Dis lekker, nee? Ja. En morsig. As jy my vra, sal ons baie pret in hierdie plek kan hê. Wat's daar geskryf? Daar staan die huis van speels waar 'n seun 'n man word. Ah, daar het jy dit. Dis die plek. Maar Kerspit kan jy dan nie lees nie. Met al die pret wat ek het, is daar nie nog tyd om te leer lees nie. Kom. Kerspit, wag eers. Daar staan ook in klein skrif geskryf ingang op eie risiko. Ek dink dit beteken ons moenie sommer hier ingaan nie. Kom hier, Pinocchio. Dit is nou groot pret. Jy's reg, Kerspit. Dit is groot pret. Kom ons probeer die een na oorkant. Wat's hierdie een veronderstel om te doen? Wat's nou so snaaks? Ek sien niks buitengewoons nie. Ek sien iets buitengewoons, maar ek dink hy is snaaks nie. Ja, dis snaaks. Kyk net na jou. Ja. Ai, Kerspit, wag. Wag daar, Kerspit. Ag nee. Dit kan mos nie waar wees nie. Ek weet van iemand wat 'n lekker lewendige donkie kan gebruik en in die werk kan steek. En nou, liewe seuns en jongmans, vir een van die mees gewaagde toertjies wat die sirkus nog ooit aangebied het. Die klein donkie daarbo gaan voor julle oë in hierdie bak water spring. Ja nee, my viervoet wonderwerk, jy gaan vir my nog 'n groot spul geld in die sak bring, hoor. Dis jammer dat jy daai sprong so maklik laat lyk het. Nou sal ek iets moeilikers moet uitdink vir ons volgende vertoning. Daar's geen einde aan 'n mens se werk nie. Ja. Seuns en jongmans, maak julle nou gereed vir een van die mees gewaagde toertjies wat die sirkuswêreld nog ooit aangebied het. Die klein donkie daar gaan voor julle oë deur hierdie vlamme hoepel spring. Ek hoop jy's gelukkig. Jy het my vertoning geruïneer, jou amateurs. Jou lamsakkige donkie. Nou sal ek sorg dat jy geruïneer word, onnoosele dier. Dis nou nog net jou vel wat vir my van waarde is. So moenie teen die rotse skaaf wanneer jy afspring nie. Laat ek jou help. Moenie bang wees nie, Pinocchio. Ek het nie van jou vergeet nie. Ja nee, min dinge is so bevredigend as om 'n lyn nat te maak in die donker dieptes van die see en om 'n donkievel in 'n klein mytjie te verander. Wat? Het daai esel my nou so waar in ore aangesit? My knoop het nog nooit losgekom nie. Ag, nee. Ah. Sommer die sirkusgehoor kon nie hierdie ontsnappingstoertjie sien nie. Jou vermetele bogsluiter, wie dink jy is jy my tyd oorlê? Waar dink jy gaan jy heen? Ag nee, dit smaak my ek het verdwaal. Ai, blou vee! Blou vee, waar is jy? Ag, dis mos nie die blou vee nie. Wat is aan die gang? Hallo? Is enigiemand anders hier? Hallo? Papa! Pinocchio? Pinocchio! Oh, papa! My liewe Pinocchio. O, oh, my seun, ek het oral nou jou gesoek. Ek het gedink ek het jou vir altyd verloor. Ek is jammer dat pappa bekommerd was oor ek weggehardloop het, maar nou is ons by mekaar. Ag, is dit daarom nou nie hartroerend nie. Waar is ons nou eintlik? Hierdie plek, my seun, is die ingewande van 'n walvis. Die ingewande van 'n walvis? Dan moet ons maak dat ons hier wegkom. Hoe gaan ons dit regkry, Pinocchio? Wel, ek het ingekom toe die walvis sy mond oopgemaak het. So, as hy weer sy mond oopmaak, dan swem ons uit. Maar die probleem is, Pinocchio, ek het nooit geleer swem nie. Dit is hoekom ek tot nou toe nie probeer ontsnap het nie. Dan sal ek maar net vir ons albei moet swem, pappa. Kom aan. Hoi loop. Nog net so 'n bietjie verder. Ons kan hier uitkom. Ek weet ons kan. Pinocchio. Ah, so ja, ek het pappa mos gesê ons sal uitkom. Nou moet ons net tot by die strand swem. Dis te ver. Nee, pappa, ons kan dit regkry. Ons is hier, pappa. Ons is hier. Ek het mos gesê ons sal dit regkry. Pappa! Pappa! O, oh, pappa! Ag, toe maar, pappa. Ek is seker alles sal regkom. Ek sal alles doen wat nodig is sodat pappa gesond kan word. En wat ek ook al doen, ek sal die waarheid praat. Ek is lief vir jou, pappa. 100 emmers water, meneer, net soos ek beloof het. En hier is jou muntstukke. Dis nou 40 muntstukke in 40 dae. Is dit reg? Ja, meneer. Is dit tog nie jy nie, Pinocchio, ou seun? Kom hier. Dis daai knaapie met die saagselbrein. Goeieste, julle twee moes die keer iets verskrikliks gedoen het. O, nooit gesien nie. Nie ons twee nie. Ons het niks verkeerds gedoen nie. Hulle het ons gevang en die regte boewe het weggekom. Oh, dis nee, sy daar sê maar hoe lyk dit Pinocchio ou maatjie? Vertel 'n bietjie vir hierdie polisieman dat jy ons ken. Ons dan laat gaan, hè? Hey! Wat is hier aan die gang? Sê my, ken jy die twee? Ja, ek ken hulle. En hoe is dit dan nou eintlik dat 'n oordentlike, hardwerkende seun soos jy twee sulke nikswerk leegleers ken? Wel, ek wil julle hê ek moet die waarheid praat. O ja, natuurlik. Jy moet altyd die waarheid praat. O ja, die waarheid, die volle waarheid en niks anders as die waarheid nie. Wel, die twee het my geld gesteel. Nee, as ek gedink het. Nou ja, kerels, dit gaan maak dat julle nog langer in die tronk gaan sit. Ja, op gaan op. O, nie daai waarheid nie, jou onnosel houtkop, houtpop. O ja, kom aan man, wat doen jy aan ons? Vertel hom die ander waarheid, die ander waarheid. Hey, luister, as jy nie omgee nie. Sê my 'n bietjie watter ander waarheid moet hy praat? Pinocchio, ek het slegte nuus. Ek is bevrees die blou vee is baie siek. Sy lê op sterwe. Waar is sy duif? O, sy's baie ver hier vandaan, Pinocchio. Sy het gesien hoe die walvis jou insluk en het gedink is klaar praat met jou. Dit het haar hart gebreek. Hierso, vat dit saam. Dis nou nie veel nie, maar dis ongelukkig al wat ek het. Nou goed. Baie dankie, Pinocchio. Die blou vee sal baie bly wees hiervoor. Pappa, moet asseblief nie vir my kwaad wees nie, maar vandag moes ek ons geld vir iemand gee wat dit nog meer nodig het as ons. Ek is baie trots op jou, Pinocchio. Jy's 'n goeie seun. Wat? Wat is dit? Wat het met my gebeur? Oh, dankie Figaro. En van wie af kom hierdie kaartjie? Aan 'n regte seun met 'n opregte hart. Liefde van die blou vee. Oh, baie baie dankie blou vee. En dankie dat ek nou 'n regte seun is. Pappa!